Môre kruispad. Baie dankie dat julle inskakel vir oggend. Wie's eerste vandag? Goeiemôre. Skakel gerus in. Ons gaan 'n paar minute gee vir die ouens om in te skakel op hierdie goeie Vrydag. Vandag is Vrydag. Goeie Vrydag van Paasnaweek en ons gaan net bietjie gesels oor waaroor gaan dit, wat het gebeur. Ons gaan net weer na die storie kyk van wat het gebeur. So skakel asseblief in, geef ons sommer net 'n comment van waar is jy, as jy van ver af is, as jy nie in die omgeving van Zanine is nie, almal is welkom. Dis lekker dat jy inskakel vir oggend, dit sal vir ons lekker wees om net bietjie saam te kuier rondom wat het regtig op Goeie Vrydag gebeur en wat beteken Goeie Vrydag vir my en jou? Wat het op hierdie dag gebeur? So ons gaan vandag daarna kyk en as jy wil gaan kyk daarna, dit staan in Markus 14 en 15, die skrifverse is op die skerm, jy kan het gaan lees in al drie die evangelies, ek het nou nie Matteus daarin nie, kan jy sien die ouens het allemaal verskillende weergawes gehad, van wat het werkelijk gebeur op Goeie Vrydag, maar soos ek het allemaal deurgelees, en ek gaan net vir oggend bykie net die story vertel, dat ons onszelf net bykie kan indink en inleef, en wat het daai tyd gebeur, op daai spesifieke dag gebeur, en wat beteken het vir my en jou. So gaan kyk gerus, lees het gerus op jou eie tyd deur, ek hoop het beteken vir jou, wat het vir my beteken. As jy nie gisterand ingeskakel het nie, jy sal sien op ons Facebookblad, ons sal het uitstuur op ons WhatsApp ook, het ons lekker saam nagmaal gebruik, en ons het net weer gekyk na wat het op 'n Vrydag aand gebeur, of 'n Donderdag aand, net voor Jesus gearresteer is. En ons het saam nagmaal gebruik, so as jy graag wil deel wees van die nagmaal, graag self wil nagmaal gebruik, gaan kyk gerus na ons videokie wat ons gisterand gemaak het, ons het dit op ons Facebook page gepost, en ons sal dit binnenkort vir julle op ons WhatsApp ook uitstuur, dan kan julle ook deel wees daarvan. So kan julle mooi hoor, en kan julle mooi sien, stuur vir ons 'n boodskap, net om te sê, julle kan mooi hoor of julle kan mooi sien, ons hoop die internetspoed is lekker vinnig volgend. My oog het my gisterand geïrriteer, so hierdie kant van my oog is bietjie rooi, want ek het die hele tyd my oog gevryf. Oor die algemeen is dit 'n lekker nuwe dag. Dis nog steeds koue weer hier by ons, het reën saggies. Nie regtig koud nie, nie koud vir 'n baadjie nie, net lekker, eintlik lekker temperatuur, maar dit is nie so warm soos wat dit altyd is hier in Zanine nie. En die wêreld om ons is groen, so ons loof die Here vir sy goedheid. So ons gee nog so 'n minuut vir ouens om in te skakel, en dan gaan ons begin met wat het werkelijk op Goeie Vrydag gebeur. Wat het met Goeie Vrydag gebeur? Hierdie naweek is 'n stil naweek, gewoonlik is dit 'n besige naweek vir ons landwyd, maar is 'n stil naweek, 'n stil lockdown naweek. Ons het gisteraan die nuus gekry van ons president wat sê, nog 2 weke lockdown. Dit beteken dis so goed soos ons begin vandag voor, waarby ons 2 weke terug begin het, en dalk is jy bekommerd, dalk sit jy vanoggend en jy raak vrees aan jou hand, emotioneel, dalk is jy verlig, dalk was dit vir jou 'n goeie aankondiging, vir baie ouens wat salarisse trek en wat besighede het, is dit nie goeie nuus nie, want mense is onseker oor jou inkomste en waar dit vandaan gaan kom en wat gaan gebeur, maar ons hoop en ons vertrou, dat die Here sal doen wat hy moet doen in ons land, in die volgende seisoen waarin ons in beweeg, en ons vertrou dat die Here alles sal het uitwerk, in jou lewe, en ons glo dat die Here ons sal help, as ons hom volg, en ons glo hy sal. So, net so vinnige gedagte oor Vrydag, Goeie Vrydag. Hoekom noem hulle dit Goeie Vrydag? Daar was vir soveel mense wat dit nie 'n goeie dag was nie. Dit was seker die swaarste dag vir Maria in haar hele lewe, om te sien hoe kruisig hulle vir Jesus Christus reg voor haar oë, want sy was daar. Goeie Vrydag vertel so wrede story. Ongelooflik. Dit is half asof ons het nie eers kan verstaan of ons self daarin leef nie, want ons was glad nie daar nie. Ons hoor net hoe wrede het was, nêrens in die wêreld beleef ons meer die wreedaardigheid nie, dalk in lande wat ons nie van weet nie, of, maar in die samenleving waarin meeste van ons leef vandag, wonder ek of ons onself eers kan indink daarin. Jy sien, Jesus is donderdag aand gearresteer, lei die story, en volgens Markus, Matteus, Johannes en Lukas,
verskil elkeen se weergawe, maar min of meer kom hulle by dieselfde punt uit. Jesus is donderdag aand gearresteer. Hy en sy disippels sit in die tuin van Getsemane gaan bid. Judas het hom kom verraai en hulle het hom weggevat. En hulle het hom opgesluit vir 'n nag in die hoëpriesters se huis. Daar het hulle eers lekker met hom gespot, hom geblinddoek, sê Lukas vir ons, hulle het hom geblinddoek en hulle het hom geslaan. Hulle het hom gespot en vir hom gesê, koning van die Jode, jy wat sê jy is die koning, kom ons blinddoek jou. Profeteer vir ons, ons gaan jou slaan, sê vir ons van waar af gaan die hou kom en wie het jou geslaan? Het hulle met hom gespot. En Jesus het vir 'n nag lank daar deurgebring waar hy hom gemartel het. En die volgende oggend, Vrydagoggend baie vroeg, het hy verskyn voor die hoë priester en die raad van die Jode. En toe het hulle gesê, jy is skuldig. En toe moet hulle bewyse op die tafel neerlê, vir hoekom is Jesus skuldig. En daar het 'n klomp mense opgedaag, vals getuies, wat gesê het, hy het dit gesê, hy het dit gedoen, hy het hierdie gesê, hy het daai gedoen, maar die mense se stories het nie ooreengekom nie. En hulle kon hom nie skuldig bevind nie. Nie op een van die aanklagtes nie. En toe vra die hoëpriester vir Jesus, is jy die seun van God? En Jesus het gesê, dit is soos jy sê dit is. En die hoëpriester het net daar sy klere uit mekaar uit geskeur en gesê, hoekom het ons enige verdere getuie teen hierdie man nodig? Dit was so lasterlik, dat ons kan nie langer hierna luister nie. Dis genoeg bewys. Dis al wat ons nodig het, om hom te veroordeel. En natuurlik kon geen Jood ooit 'n kruisiging net op hulle eie uitvoer nie, want hulle was geregeer deur die Romeinse Ryk. Die Romeinse regering. Hulle moes gaan toestemming kry om vir Jesus tereg te stel. En hulle af weg met Jesus na Pilatus toe. Wat die huidige Romeinse goewerneur was in Jerusalem. Pilatus gekom vir Jesus reg voor hom gestoot en gesê, hierdie man is skuldig. Hy veroorsaak oproere tussen al die Jode. Hierdie man is lasterlik teenoor ons geloof. Wil u nie vir ons die reg gee om hom te kruisig nie? En Pilatus het self besluit om Jesus te ondervra. Kan jy jouself indink, hier is Jesus in 'n hofsaak, die ou wat hy nog nooit in sy lewe ontmoet het nie. Hierdie ou moet nou besluit, is hy skuldig of is hy nie skuldig nie? En Pilatus het dadelik begin om vrae te vra, maar hoekom sê jy skuldig? Wat het jy gedoen? En Jesus het net heeltyd stil gebly. En hy sê vir Jesus, maar besef jy nie, ek hierdie mag om jou te laat vry rondloop nie. Hoekom praat jy nie? En Jesus sê vir hom, wat God, jy is nie in beheer van hierdie situasie nie, God wat hier in beheer is, sal laat gebeur wat moet gebeur. En steeds het Pilatus nog steeds probeer uitvind, en Pilatus vra vir hom, maar is jy die seun van God? En hy sê, ja, dit is soos jy sê dit is. Ek is die koning van die Jode. En hy sê, hy teruggedraai na die Fariseërs toe en gesê, ouens, ek kry niks wat hierdie ou laat skuldig klink vir my nie. Hy is nie skuldig nie. Ek kan hom nie veroordeel nie. Ek kan nie vir julle sê, julle kan hom kruisig nie. Die beste wat ek vir julle kan doen is, ek kan hom slaan, ek kan hom geesel. En hy sê, ja, slaan hom ten minste. En toe slaan hulle vir Jesus en hulle geesel vir Jesus. En daarna sê Pilatus vir hulle, nou moet ek hom vrylaat. Hulle sê, nee, kruisig hom. En hulle raak in opstand en hulle sê, nee, ons gaan in opstand raak. En hy sê, as jy nie hierdie man van Galilea kruisig nie. En toe Pilatus hoor, 'n man van Galilea. Oké, maar hierdie is buite my jurisdiksie, want ek is nie daaraan bewind nie. Herodes is. Stuur hy vir Jesus met al die fariseërs na Herodes toe. Jy kan jouself uit in Vrydagoggend staan op vroeg, Jesus wat al halfpimpel en pers geslaan is na Pilatus toe. Vroeg die oggend ondervra Pilatus om geesel vir Jesus. Nou jy moet weet hulle het om 39 houe geslaan.
Want die Romeine het deur praktische ervaring achtergekom, 'n 40ste hou kan fataal wees en beteken jou lewe. Want hulle kloof jou oop van agteraf. En hier stuur Pilatus, want hy wou nie vir Jesus veroordeel nie. Vir Jesus na Herodes toe. Jesus kom by Herodes. Herodes is so opgewonde dat Jesus daar is, want hy het al so baie van hom gehoor. Herodes wou net 'n wonderwerk hê. Hy wil net sien hoe doen Jesus vir hom 'n wonderwerk. Maar Jesus het nie gepraat nie. En Jesus het nie 'n wonderwerk gedoen nie. Toe slaan 'n paar van Herodes se manne hom ook en hulle spoeg op hom en hulle stuur hom terug na Pilatus toe. En die Bybel sê van daai dag af was Pilatus en Herodes eintlik in 'n goeie verhouding, want dit het sleg met hulle verhouding gegaan. Maar nadat Jesus daar was, is hulle verhouding herstel. Wat my so laat herinner dat wie dat Jesus het gekom om verhoudings te herstel. Jesus het gekom juis dat ons in verhouding met mekaar kan leef. Ag, dit is seker maar net toevallig. In elk geval, hy is terug na Pilatus toe en kom hy by Pilatus. Pilatus het intussen 'n plan uitgedink. Elke liewe Paasfees, Vrydagoggend, het die Romeinse regering vir die Jode iemand vrygelaat uit die tronk uit. Net om goedgunstig te wees teenoor die Joodse nasie. En Pilatus dink, weet jy wat, ek gaan vir hulle sê, ek gaan vir hulle iemand vrylaat. En dan gaan ek vir hulle sê, wat van Jesus? Want hy is hier erg skuldig nie. Kom hulle daar en sê dit vir Pilatus, en Pilatus sê, wie wil julle hê? Ek kan vir julle Jesus vrylaat. Maar hulle sê nee. Ons weet van Barabbas, hy is 'n Jood. Hy het die jaar wat verby is verskriklik onluste veroorsaak en baie moord gepleeg. Laat hom eerder vry. Hou vir Jesus. Ons wil hom gekruisig sien. En in daai oomblik sê Pilatus, okay, laat dit wees soos julle dit wil hê. En het so Barabbas vrygelaat. Jy sien, in hierdie storie is ek en jy Barabbas. En Jesus se lewe word vir my en jou geruil. Ek sondige, vuil mens wat verdien om veroordeel te word, word vrygelaat vir 'n onskuldige, vlekkelose mens wat namens my gaan boet. Wat namens my die prys gaan betaal. Jy sien wat Barabbas het die doodstraf verdien. Hy het 'n pak slaaf verdien soos die een wat Jesus gekry het en nog gaan kry. En in 'n oomblik is sy lewe geruil vir myne en joune. En hier staan Jesus. Op pad om te betaal vir my en jou. En die Bybel sê, Jesus het gevat om gekruisig te word, en so aan die onderkant in Jerusalem het hulle 'n man met die naam gekry van Simon, om Jesus se kruis vir hom te dra. Want Jesus was al so stikkend geslaan en gemartel. En Simon het die kruis gedra, en Jesus het hom geagtervolg tot op die plek van die kopbeen, wat hulle genoem het Golgotha, waar hulle Jesus gekruisig het. En by weerskante van Jesus het hulle kriminele saam met hom gekruisig, asof die storie vir ons wil sê dat Jesus was die een wat almal wat nie goed genoeg is of goed genoeg was nie, kom vrymaak het. Asof hulle het die sondige mense, die vuil mense rondom hom gekruisig as 'n beeld van, hy het ons altyd by hulle geskaar. So dis waar hy hoort. Tussen hulle, om soos hulle veroordeel te word. En Pilatus het 'n bord geskryf. Hy het 'n bord geskryf wat bo in die kruis vasgesit moet word. Koning van die Jode. Toe stry hulle ook nog met hom. Toe stry die Jode met hom en sê, nee, jy kan nie daar skryf koning van die Jode nie. Skryf daar, hy het gesê hy is die koning van die Jode. Moenie skryf koning van die Jode nie. En die bord het gesimboliseer, dis waaraan hy skuldig is, koning van die Jode. En dis hoekom ons hom kruisig. En Pilatus het net vir die fariseërs en die Jode gekyk en gesê, ek het geskryf wat ek geskryf het. Maar hulle het nie 'n keuse gehad nie, dit moes op die kruis wees, koning van die Jode, want dis waaraan hy skuldig was.
spykers deur sy arms en spykers deur sy voete met 'n oopgekloofde rug. 9:00 daai oggend. Al die hofsaake afgehandel. Hang Jesus aan 'n kruis. En die Bybel sê hy het gehang tot 12:00. En 12:00 het dit donker geword. Het die son weggegaan. Het dit soos nag geword. Die voorhangsel van die tempel sou begin skeer. Ons weet nie hoe laat nie, maar hy sou begin skeer. En 3:00 daardie middag, Jesus is 6:00 al aan 'n kruis. Toe druk iemand 'n suur wynspons in sy mond om vir hom verligting te bring. Jesus hang aan die kruis. En hulle spot hom weer eens en sê, maar as jy die koning van die Jode is, as jy God se seun is, as jy die een is wat almal kon verligting voorbring en almal kon genees en hierdie wonderwerke doen en mense uit die dood uit opwek, haal jouself van die kruis af. En Jesus bid. En hy sê, Here, vergewe hulle. My Vader, vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het nie idee wat hulle doen nie. Bid hy vir die mense wat hom so pas in die kruis vasgeslaan het. Dit is asof Jesus ons kom leer, wat moet ons met ons vyande maak? Bid vir hulle. Vir mense wat glad nie my genade verdien nie. Inteendeel hulle self bewys het. As mense op weet nie eens hoef te reageer nie. Bid Jesus vir hulle. As die Here vergewe, hulle het nie het, loe wat hulle doen nie. Asof Jesus my wil leer, dat my vyand het nie idee wat hy doen nie. Asof hy my leer, dat ek het baie keer nie idee wat ek doen nie. En ek het sy leiding in my leven nodig. Jesus sê, my Vader, waarom het hy my verlaat? En hy het gesê, Here, en die hande gee ek my gees oor. En hy het sy laaste asem uitgeblaas. Verskoon my. En hy het sy laaste asem uitgeblaas. Josef, Arameaanse Jood, het na Pilatus toe gegaan en gesê, kan ek asseblief sy lijk kry? En Pilatus was verbaas. Maar is hy al dood? Hoekom is hy so vroeg dood? Jy sien, het was Paasfees. Die Jode wou ook nie, Jesus se lijk moet daar hang. Nee, want dit was een baie speciale Sabbat wat op pad was. En die Sabbat sou 6:00 vrijdagavond begin het. Tot 6:00 saterdagavond. Hulle wou nie gehad daar met mense op kruis hang nie. So Pilatus gaan toe en hy sê, okay, gaan breek hulle bene. Maar daar was geprofeteer dat Jesus 'n vlekkelose offer sou wees. 'N lam sonder enige gebrek of gebreek. So toe hulle by Jesus kom, toe is hy reeds dood. Pilatus was verbaas oor hoekom Jesus so vinnig dood is. Die skurke, die skelms aan die kante van Jesus se bene was gebreek. Sodat hulle kon hang en versmoor in hulle eie bloed. Verdrink in die bloed wat oor hulle longe gekom het. Maar Jesus het sy lewe oorgegee en gesterf. Eerder het hulle 'n spies in sy sy gedruk, waar al water en bloed uitgekom het. En daai merk sou 'n bewys wees, 'n bewys waar ons Sondag sou praat. Jesus was dood. Hulle het hom van die kruis afgehaal en hulle het gesê hulle moes hom begrawe voor die Sabbat begin. Hulle het 'n tuin baie naby aan Golgotha gehad met 'n splinter nuwe graf waar nog nooit iemand begrawe was nie. En daar het hulle vir Jesus toegedraai in dieselfde linne waarin enige Jood begrawe sou word. En hulle het hom mooi versorg en sy lijk mooi versorg toegedraai in die graf gesit en 'n groot klip voor het gerol. Want Jesus het gesterf. Maria het hierdie hele ding geaanskou. Sy het gesien hoe doen hulle dit aan haar seun. Johannes, die disipel vir wie Jesus so lief was, het die hele storie aanskou.
En in wreedheid moes hy sien hoe hulle sy verlosser vermoor. Net die vorige aand nog, wat het deur Johannes se kop gegaan? Net die vorige aand nog het hy met sy kop op Jesus se skoot gelê. By die etenstafel. Net die vorige aand nog. En toe Jesus die hele storie begin vertel het van Judas gaan my verraai. Toe lê Petrus so oor na Johannes se kant toe en hy fluister vir Johannes in sy oor. Hy sê vra vir Jesus wie gaan dit wees wat hom gaan verraai. Vra hom. Vra. Jy sien Petrus self het nie Jesus gevra nie. Maar Johannes wat met sy kop op Jesus se skoot gelê het Jesus gevra. Johannes het geweet. Hy kan die vrymoedigheid neem om vir Jesus enigiets te vra. En hier is Jesus sopas gekruisig. Sy beste vriend. Hy kon met hom oor enigiets praat. Ons noem het Goeie Vrydag. Wat het deur Petrus se kop gegaan? Jesus het vir hom gesê donderdag aand, terwyl hulle by die aandete was, het Jesus vir hom gesê, jy gaan my nog verloën voor die son môre opkom, voor die haan 3 keer kraai gaan. Jy sê jy ken my nie. Is Goeie Vrydag en al wat Petrus in sy kop het, is ek het hom verraai, ek het hom verloon, ek het hom ontken. En ons noem het Goeie Vrydag. Wat het als deur sy kop gegaan? Al die disciples het weggehardloop, wat het deur hulle koppe gegaan? Lazarus, kan jy jouself in, wat moes Lazarus beleef? Lazarus, 'n goeie vriend, Martha en Maria, wat moes hulle beleef het? Ek bedoel, Jesus het net nou die dag vir Lazarus uit die doodheid opgewek. En nou maak hulle hom so wreed dood. Geen mens in die geskiedenis het al iemand uit die doodheid opgewek nie. Maar Jesus het. Niemand het al ooit in hulle lewe so iets gesien. En wat doen ons? Ons kruisig hom. Dis Goeie Vrydag. Ons noem dit Goeie Vrydag. Jy sien wat Jesus werklik gedoen het op Vrydag. Ten spyte van waardeur mense in hulle gemoed gegaan het. Was werklik goed. En is goed tot vandag toe nog. En het sal nooit op 'n goed wees nie. Dat Jesus sy lewe gegee het. Een persoon het sy lewe gegee. Sodat biljoene daarna altyd die keuse sal kan uitoefen om te leef. Altyd die keuse sal kan maak om te leef. Elke dag te kan opstaan, te kan asemhaal, te kan lief hê, te kan jubel en te kan juig. Hierdie een incident, vrede incident, maak dat ek en jy vandag hier kan sit. Ek kan sê ons is vry om lief te hê. God lief te hê en mekaar lief te hê. Dit is 'n Goeie Vrydag. In die oomblik was dit seker die slegste Vrydag in die geskiedenis. Maar vir die groot prentjie was dit die beste ding ooit. Dalk sit jy vanoggend en in die oomblik oorweldig alles jou. Nou in die oomblik waarin jy nou sit, dink jy dis hel. Maar daar is 'n groot prentjie. En ek wil jou aanmoedig om vas te hou. Vertrou dat daar 'n beter toekoms op pad is. Want Jesus los ons nooit. Maar hy jou nooit los nie. Hy los nie een van ons nie. En dis Goeie Vrydag. Hy is altyd by ons. So as jy vandag Vrydag deurwerk, hou 'n bietjie in gedagte wat het alles gebeur. En my storie het nie al die detail gehad nie. Daar's baie detail wat ek nie eers gesê het nie. Maar op die skerm sal jy sien daar's skrifgedeeltes wat jy kan gaan lees.
Matteus, Markus, Lucas en Johannes, elkeen het hulle eie weergawe van die story gehad. Voor al die detail. Gaan lees dit. En word herinner op hierdie dag wat het gebeur. Môre is Saterdag. En was het doodstil. En om in te skakel vir wat op die Saterdag gebeur het, wil ons jou uitnooi vir môre om 9:00. Dan gaan ons bietjie daaroor gesels. En wat beteken Saterdag nou eintlik vir ons? Ek kos bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir goeie Vrydag. Dankie vir wat jy aan die kruis vir ons elkeen gedoen het. Dat jy vir ons lewe gebring het en lewe in oorvloed. Ons kan onsself nie eens indink in die posisie in van 'n kruisiging en om het regtig te aanskou met my oë, deur te gaan en te beleef hoe dit wettiglik mag plaasvind in die wêreld nie. Dankie Here dat jy ons met jy genade seën in oorvloed. Ons loof en ons prys vir die offer aan die kruis. Dankie dat jy vir ons gesterf het. Dankie dat ons weet, ons kan vandag in verhouding wees met mekaar. Ons met u, u met ons en ons met mekaar. Kom bind ons in liefde en in eenheid saam. Mag ons u bruid wees. Dankie dat u lewe vir ons neergelê het. As ons bruidegom. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Goeie Vrydag is 'n dag vir ons om bietjie te dink en net dit te geniet die lewe wat Jesus vir ons bewerkstellig het. Om vandag steeds te treur daaroor, dink ek nie sou Jesus se wens vir my en jou wees nie. En glo ek, volgens sy gees wat in my leef, is dit glad nie sy begeerte vir my en jou nie. Maar is dat ons hierdie lewe wat hy vir ons gekry het, sal vier. En vier dit vandag saam met al jou geliefdes. Spandeer tyd saam met hulle. Vertel vir hulle hoe voel jy oor hulle. Geniet goeie Vrydag. Tot ons mekaar môreoggend weer sien. Dankie vir almal wat ingeskakel het. Like en share asseblief ons page en hierdie boodskap. En ons glo dit sal vir baie mense iets beteken. Tot ons mekaar weer sien. Totsiens.